Alright, so Sari is 'n coaching vriendin van ons en ja, hulle het 'n Kalahari melon seed oil besigheid. Ja, maar hulle het 'n goeie produk daarso. So kom ons kyk nou net hoekom. Ek gaan nou weer probeer om jou te invite. Alright. Ek het 'n invite vir jou gestuur, maar hoekom? Hoekom lyk dit asof jy jou nog nie gaan wil aanvaar nie? Increase. Kyk net of daar nie 'n accept knoppie is wat jy moet druk nie, Sari. Daar sê, daar hoor ek jou. Praat net bietjie, Sari. Daar sê, Hoor jy my nou? Daar hoor ek jou. Ons kan jou nog nie sien nie. Okay. Ons kan jou nog nie sien nie. Is daar 'n kamera knoppie wat jy het of gee jy nie vir jou kamera nie? Nee, hy gee nie vir my 'n kamera nie. Hy maak net so hartjie en 'n pyltjie en Ag, is fyn. so mikrofoon dingie. Nee, dis fyn, maar ons hoor jou hard en Ja. duidelik. So nee, wat ons kan maar so praat. Ek weet nou nie hoekom gee jy nie 'n kamera opsie vir jou nie, maar dis alright. So ons is nou live op TikTok en Facebook en ons gaan nou 'n bietjie lekker praat. Ag, baie dankie dat ons kan praat. Sari, ek het nou met Sari 'n coaching sessie gehad en ja, sy is so suksesvol met die kar nie voor en so. Maar baie welkom hier so, Sari. Yes. Nee, baie dankie. Ja. Voor ons nou wegtrek, nee, vertel ons hier so 'n bietjie hoe lank doen jy nou al karnivoor en so, voor ons nou oor die saadolie gaan, die Kalahari melon seed oil gaan praat. Maar vertel ons hier 'n bietjie hoe lank doen jy karnivoor? Ek het van die 15de Junie af het ek aangesluit en dis ons nou ook al 6 maande. Yes. En ek het nou nie so baie gewig om te verloor nie, maar ek oefen al van 97 af, tussendeur al die operasies wat ek gehad het, het ek verloor. Ek was nou nie so baie nie, maar ek is tevrede en ek voel gesond en ek eet, ek probeer 100% my karnivoor doen. Ek geniet dit nogal. Ag, is wonderlik. Ja man, nee, ekskuus, TikTok het my net afgegooi. Dis daai geluid wat jy gehoor het, maar ek is weer terug. Ja, die TikTok, hulle ek is nou op twee fone. Aan die een kant het ek TikTok oop en hulle kan jou hoor, want ek het die speakerphone aan. Maar 5 kilogram af, nê, en 8 centimeter, nê, om in die karnivoor. Baie, baie geluk. Ja. Nee, baie dankie. Ja, nee, dit is maar vasbyt en ek vas een keer 'n week, van Sondag aand af tot Dinsdag. As ek klaar geoefen het, dan begin my hongerpyne en dan maak ek vir my kos, soos eiers of vleis of so. Ja. En dan, maar dit leer jou om minder te eet ook en gesonder te eet, en ek drink geweldig baie water. Ek drink so 2 liter, maar as ek nou, as ons nou gister, soos gister wat ons nou gery het, dan drink jy nou mos nou maar minder, want anders moet jy nou kort badkamer toe gaan. Maar wat se naam, die karnivoor doen my goed, en so ek het geleer om nie meer brood te eet en daai goeders nie, wat ek vir baie lief is. Ja. En ek bak baie lekker brood. Ek het nou maar afgesien van dit. Ja, ja, dit is baie goed, Sari. Hoor hierso, ek wil net gou vir Frans groet. Frans is nou daarso op die TikTok. Hallo Frans, lekker om jou te sien. En Christian Becker is ook hierso. Christian is 'n ou coaching vriend van ons. Julle moet gerus vir Christian volg. Christian is, hy is 'n Suid-Afrikaanse kampioen, hamer en massa gooi kampioen, en hy is nou juis op pad oor die water heen. Gaan hy 'n kompetisie doen, en julle moet hom asseblief volg. Christian, ek wil weer 'n bietjie live met jou gaan. Dit sal nice wees. Ons moet dit reël, dan praat ons weer 'n bietjie lekker. Die man gooi daai hamer, laat dit kraak, hoor. Ek is so trots op hom. Ja, so, nee, Christian sê hi. Hoor hier so, Sari, nee, maar dit is wonderlik man, en ek wil ook vir jou dankie sê dat jy so goed reageer op die coaching, en dit is, jy weet, dit spreek baie van jou karakter en ook met betrekking tot julle besigheid, jy weet julle produk wat julle het, die Kalahari Melon Seed Oil. Ek het nou ook vir jou gesê, jy weet daar's 5 goeders wat ek kan sien wat in julle guns stel daarso. Ek is al self 29 jaar in bemarking en ek sien 'n goeie produk as ek 'n goeie produk sien, jy weet. En ek jy weet ek het vir Sarie gesê, die heel eerste ding wat ek sien is sy gee baie goeie diens. Jy weet, sy gee baie baie goeie diens en sy is baie passievol oor haar produk. En die ander ding is, die derde ding is haar produk is reg. Julle sal nou hoor, haar produk is reg. Ja, en dan die vierde ding is haar standaarde is baie baie goed. Jy sal hoor nou as sy nou begin praat oor wat is hulle standaarde en goede, dan gaan jy hoor nee, maar hulle produk is reg. En is baie belangrik, jy weet, ek is 29 jaar in bemarking. Ek het 'n ozonbesigheid en ek doen al suurstofterapie vir 23 jaar. Ja, so jou produk moet reg wees en ja, so Sarie se produk is reg. Sy het hom ook vir my gestuur. Ek het hom getoets. Dis 'n baie baie goeie produk. En ja, so dit is daar's 'n klomp goed wat in Sarie se guns stel en byvoorbeeld haar getuienisse. Julle sal nou hoor haar getuienisse wat sy kry, kragtige getuienisse wat hierdie Kalahari Melon Seed Oil doen. En ja, julle kan ook vir Sarie ontmoet op die bootcamp. Sy kom na baie van die mindset bootcamps toe en ook die opvoedkundige bootcamps, want sy bestel ook ons silver pakket wat ons het op die coaching waar jy die opvoedkundige bootcamps kry, en dit sy het nou weer 'n pakket bestel. Baie dankie vir jou ondersteuning, Sarie. Maar kom ons hoor 'n bietjie, Sarie, vertel ons so 'n bietjie van jou produk asseblief. Moet ek nou vertel waar begin dit of moet ek nou maar ja, ons kan so 'n gesprek voer. Ons kan dit so geleidelik begin. Ek dink as ons kan begin is waar in die wêreld is julle en vertel ons so 'n bietjie van die produk self en so en dan ja, vertel ons meer asseblief. Ja, ons is in die Noordwes-provinsie, om 'n idee vir julle te gee, 100 km van Vryburg af en 70 van Mahikeng af en 70 van Delareyville af. Ons is hier teen die trustgebiede en die Kalahari Melon, dis nou 'n produk wat nie gesteel word nie. So dis hoe ons begin het. Ons was baie jare terug op Limpopo en hulle het altyd 'n Eskom saal daar en toe vra my man die volgende dag, maar want hulle droog spinasie en al daai goeders en toe vra ookie nou vir hulle, maar jy weet wat van karkoere, dit is nou die Kalahari Melon. En toe sê die man, maar hy is nou intussen tyd oorlede, toe sê hy, maar het julle baie karkoere? Toe sê ookie vir hom ja. Toe sê hy, nou gaan huis toe en dan sny jy een oop, want mense wat nie 'n karkoer ken nie, dis baie kleiner weergawe as 'n watlemoen. En toe het ook dit oopgesny en ons het dit nou maar sommer so op 'n kunsmissak gesit, so vir 'n paar dae laat daai pitte droog word. En toe sê Willie vir hom, ookie, maar sit 'n bladsy agter. En maar die karkoere het 'n baie harde pit. Ons doen nou al 'n bietjie ander bietjie vorderings om meer olie uit die pit uit te kry. En toe vat hy 'n tang en hy knyp daai pit baie hard en daar het 'n oliekol gelê. Toe sê Willie, het jy baie karkoere ook? Toe sê hy ja. En toe stuur ons dit vir hom Pretoria toe, jy weet, met koerier en so het ons begin. Ons is nou 17 jaar, dis 2026 is ons 18 jaar in die bedryf. Ons boer organies en hulle is baie baie streng. Ons kry elke jaar van Eco Surf in Stellenbosch kry ons ek weet inspeksie en jy mag geen kunsmis, geen gifstowwe dings nie, want ek dink dit het nadere effek op jou vel en alles. Maar dit is dit is 'n fantastiese produk. En hy is 100% gekonsentreerd en ons verkoop wêreldwyd. Baie in Europa en ookie behoort ook aan SIOPA, dit is die Suid-Afrikaanse Olieraad. En Dr. Karen Swanepoel, ek het een van Kobus se kliënte nou die dag Baie inligting. Sy het gesê sy is bekommerd oor die hoë aminosure daarin en toe vra ek vir Dr. Karen, maar sy is bekommerd want sy het 'n slukdarmprobleem. Toe het ek so seker so 2 dae gewag vir haar en toe het sy gesê maar die kliënt moet dit drink. Ek het byvoorbeeld koorsere in my mond gehad en ek het gedrink, want jy kan dit drink vir cholesterol. Ons het nou nie 'n wetenskaplike toets gedoen nie, maar byvoorbeeld die Aletta Smith van Johannesburg is saam met Okkie, sy doen al ons bemarking en haar cholesterol was 8 en na 6 maande toe sy af na 4 toe. Ag, en dit help vir jou vel. Ek gebruik dit elke dag vir my vel. Dis my vogroom en so en hy lyk vetterig en dan na 2 minute, as dit 2 minute is, dan trek hy in jou vel. Ek het nou die dag 'n kliënt gehad. Ek meen, ek ken nie vir Dompie Steyn persoonlik nie, maar hy het ook nou by my olie, want ek het 'n vreeslik groot spesiale prys op my 1 liter gehad. Toe moes ek hom 3 liter koerier en sy familielid van hulle het chemo gekry en hy het sulke vlekkies van die chemo gekry en hy sê toe vir hom maar gebruik dit, maar toe is hy nou nogal bietjie skepties om dit te gebruik, want hy was by hoeveel dermatoloë en niks wou werk nie, en toe begin hy dit te gebruik en dit is weg. So en mense, die kliënte stuur vir my 'n foto en dan na, ek weet, soos wat hulle dit gebruik, dan stuur hulle ook vir my foto's. Ek het al 'n hele leer vol inligting van die Kalahari millet. So, Kobus, moet ek nog ietsie sê? Ja, ons gaan nou verder, Sari. Ja, dit is baie goed dat jy so vertel. Ja, dit is baie, baie interessant, net die cholesterol wat mooi gestabiliseer het en jy weet, die velverbeteringe wat jy by die kliënte gesien het en kliënte met groot probleme, né, wat gehelp is met daai produk, die Kalahari Melon Seed Oil. En dit is kragtig, né, daai verwysing wat jy gegee het van Dr. Karen, en dit is baie belangrik. Ek wil net voor ons verder gaan, wil ek net gou vir 'n paar mense groet hierso. En Richard is ook hierso, Cornel, baie dankie dat julle hierso is. En Henny is ook hier, Henny van Aarde, baie dankie, groot waardering, Rudolf. Ja, ek is so dankbaar. As julle vir ons die like knoppie kan druk en die share knoppie, die live so bietjie weier gaan. Elani, baie dankie. Tian, dankie dat julle hierso is, dit help baie. Ja, sorry, dit is bemoedigend, jy weet, en soos ons paadjie nou al aangestap het, soos ek jou nou beter leer ken het, ek weet ek, jy gee baie, baie goeie diens, en jy weet, jy is bereid om mense te help, jy weet, om ook baie keer produkte toets self, en so, en ja, jy kan maar gerus nog 'n bietjie ons meer vertel oor dit, en so. Ja, ek het my hoeveelheid wat ek verkoop, maar mense wat my nog nie ken nie, is ek bereid om 'n samplebotteltjie vir jou te stuur. Ek sal self die taxi koste van R60 betaal. Dan stuur ek dit vir jou, dan kan jy dit toets en dan kan jy nou of op jou vel gebruik of die probleem wat jy het, want ek het jare terug, want dis seker al 5, 6 jaar terug, het 'n man van Hartbeespoortdam, het hy 'n dun dikdarmoperasie gehad en hulle het sy aanbye raak gesny en hy bel my, hy sê vir my, hy wil van die olie hê en toe stuur ek dit vir hom en seker, ag, kom sê nou, ek weet nou nie presies, kom sê na 'n maand, toe bel hy, toe sê hy, weet jy, alles is genees. So die produk is 'n natuurproduk, dit kom uit die natuur uit. Daar is mense wat baie opinies daaroor het, maar ek het net een kliënt van Wombrandstad wat sy vir my sê, Tannie, dit werk nie vir my nie, ek slaan uit daarvan. So, maar die res, 99,9 is hierdie olie, jy weet, help vir baie, want ek het 'n kliënt van Koos Pieterse, ek het hom, toe hy by my 'n liter gekoop het, hy het nou as gevolg van COVID se inspuitings en goeders, het hy steroïde gekry. En my een vriendin wat op Sannieshof ook vir my olie verkoop, het vir hom 'n botteltjie gegee, toe sê hy vir my, maar hy wil groter hoeveelheid hê. Hy sê hy skil veraf, laat dit amper soos 'n So sê nou maar soos 'n 20 cm velle op die vloer lê en hy dink die wêreld van Kalahari Melon. Dis al produk wat hy nou gebruik. So ek kry baie goeie terugvoering van mense. Soos ek sê, ek het nou al baie en ja, ek meen ek het vir Kobus nou al ons e-posadres en al daai goeders gestuur en nog goeders wat, want nou die dag eintlik in hierdie jaar het baie van julle sal seker haar ken, is Karina Frank. Sy's van Johannesburg. Sy maak ook 'n produk nou van ons Kalahari en dan van haar produkte wat sy maak. En ek kan weer die videoetjie vir Kobus stuur wat hy miskien klomp kliënte kan aanstuur. Sy praat met die grootste lof van ons produk. So Ja. Ek nog sê, Kobus? Ja. Nee, dit is baie goed, Sarie, nee, en dit is baie bemoedigend dat jy die mense so help, en ook mense wat 'n sample wil toets. En so ek wil net vir Teresa ook groet. Hallo Teresa, is lekker om jou hier te sien. Teresa is daar op Facebook. Groot waardering en dan ook wil ek net hierso vir Zak, hallo sê, Stian en Joey, natuurlik Frans is ook nog hierso en ja, en dan ook vir Tersia. Tersia is Keto voor Carnival Girl SA. Ja, sjoe, groot suksesse wat sy ook, coaching vriendin van ons. En ja, wat is jy al af? Is dit 68 kg, Tersia? So ja, gooi 'n bietjie daar in die kommentaarseksie. Ja, Tersia was al baie op bootcamps gewees. Hoor hierso, sorry, sê my 'n bietjie psoriase, né? Sal hierdie Kalahari Melon Seed Oil help vir psoriase? Ja, jy's die een kliënt van my, Koos Pieters van Bissiesvlei. Hy het sê hy was al by hoeveel dermatoloë, nie laat ek hulle produkte afkraak nie. Dit help vir die een ou en die ander ou op. En hy het toe by Susan Minnaar van Sannieshof het hy 'n botteltjie gekry. En toe bel hy my eendag en toe vra hy vir my en toe het hy nou 'n liter gekoop. Hy sê dit help, want dit is sy masel uitslag wat hy kry en dan hy sê sy vel, hy vervel die hele tyd en so, en hy sê die olie help vir hom. Ja, dis wonderlik. Ek sal daardie videoetjie van jou dan deel in die psoriase bootcamp en ook in die vel bootcamp se broadcast en ook jou telefoonnommer. Jy weet, as mense daar skakel, en ek wil jou regtig nooi na ook sulke bootcamps toe, jy weet, dat jy, as jy daarso ietsie kan sê, wat dit altyd lekker maak is as, kom ons sê jy's in so 'n bootcamp, soos die psoriase bootcamp, en jy praat daaroor, en jy praat oor jou produk, dan kan ek altyd daai skakel deel in daardie broadcast, want dan weet die mense waaroor dit gaan. So dit is belangrik dat mens altyd konteks het. En so, en omdat ek en jy al 'n lang paadjie stap, nê, nee, van Junie af, nê, nee, so daar's daar die hele vertrouensverhouding. Ek ken jou produk. Jy weet, en ek weet wat 'n goeie diens jy gee en al daai goeders en dan al hierdie kragtige getuienisse, sorry, ek dink dit is baie baie goed dat ons paadjies gekruis het. En ek dink jy het 'n baie goeie produk daarso en julle standaarde is ook baie hoog, né? Nee, julle word gereeld getoets ook, né? Nee. Ja, nee, soos ek sê, jy moet organies boer. So anders te, jy weet, word jy afgekeur en so en dit is verskriklike hier, ons praat hier van 50, 60.000 rand elke jaar wat ons dit moet betaal, want ons moet die vliegkoste betaal van Kaapstad af Johannesburg toe en dan hier hulle kar en dan ons het baie gaste is hier in die omgewing, dan slaap hulle oor. So dit is 'n ding, maar ons loop die regte pad. So jy weet, dit is nie, want baie mense dink as jy nou 'n bietjie geld maak, maar hulle wil ook begin. En ons is gepermit ook. Ons het 'n oespermit, ons het 'n plantpermit en ons het 3 jaar gewag vir ons permit. So dit is nie sommer net jy pers olie en daar gaan jy en jy bemark nie. Mense wil, ons het hoeveel samples al weggestuur. Ons het nou die dag ons hoop ons kan die deurbraak maak op die perde mense. Okkie, ek weet nie of Okkie haar op Facebook gekry het of wat nie, maar dis 'n vrou van Weldewee en in die Parel, en sy het ek weet nie hoeveel perde nie. Toe het Okkie haar nou vertel en ons het vir haar sampel gestuur, maar nou 'n baie groter sampel as wat ek nou vir Kobus gestuur het. En so ek glo en ek vertrou dit op, en ek meen ons besigheid is op die Here gebaseer. Hy is ons anker in ons besigheid. So ek hoop ons kan daai deurbraak maak, laat ons dit aan die perde mense op kan verkoop en so, want die olie is nie vetterig nie, hy trek in, so hy gaan die perde se hare baie voed en so, want dis 'n voeding ding, soos mense met bleskoppe. En hy het 'n natuurlike sonblok ook in. Dis nou nie baie nie, maar hy beskerm jou vel. Ja. Dis 'n 12 tot, want iemand sê sy wil jy weet 'n room maak. Ja. En toe wil sy weet hoeveel sonblokfaktor, en toe het ek klop maar altyd aan Karen Swanepoel van Pretoria se deur en vra ek haar, sy moet vir my, jy weet, vir my sê. Nou, hy het 'n 12 tot 'n 15% natuurlike sonblok in. Jy kan enige sonblok daarna gebruik, maar daai olie beskerm jou, jy gaan nie seer brand. Sjoe. Nou, dit is baie goed, Sarie. Ek wil net hierso 'n bietjie vir Johan ook groet. Hallo Johan, is Johan Maree, hy is hierso van Naboom. En Nicoline. Ja, Johan, gooi bietjie die stats daarso terwyl ons so praat. Hoeveel kilogram julle al af is. Ek en Nicoline het nou die aand, toe het sy ook so die stats deurgegee. Ek dink julle is al hierso by 'n 12 kilogram af, né? En die hele gesin doen saam die karnivoor. Johannes is al 8 kilogram af. Hulle seun. En ja, so nou 'n bietjie hoor. Nee, man, Sarie, dit is lekker om met jou te praat, en ek kan hoor jy is sommer baie passievol oor die produk van jou. En dit maak 'n verskil, jy weet, soos ek nou gesê het, as jou produk reg is, jy weet, ek is 29 jaar in bemarking, en jou produk moet reg wees. As jou produk nie reg is nie, dan het jy nie daai selfvertroue om dit jy weet, aan te bied nie, want jy het net een naam, verstaan? En nog al die produkte wat ek nog altyd bemark het, was goed gewees, en ek staan daarby. Ek sit 'n ordentlike waarborg by my produkte, en jy weet, al die tipe goed. So die realiteit is, ja, mens kry baie mense wat fly by nights is, sorry, nee, dit is waar wat jy sê, mense dink hulle kan net maklik, jy weet, gou-gou 'n geldjie maak of so, en dit is nie so nie. As mens regtig die lang paadjie stap, ek dink julle is al 17 jaar besig, nê? Ja, nee, ons is al 17 jaar besig. My man Okkie het, ons koop nou nie baie tydskrifte nie, maar ons het dink ek een keer 'n rooi rose gekoop. Toe sê ek vir hom, nee, vat nou hierdie. Hy het elke advertensie waar daar 'n nommer was, het hy gebel. En so het ons begin. En baie swart mense koop ook by ons. Dus ons het nou, ons het Saterdag, nee, wag, bietjie, Dinsdag, het ons 'n swart man gehad hier van Botswana. En hulle is regtig, hulle is begeestig oor die Kalahari melon en so. So ons, soos ek sê, die hele Suid-Afrika stuur ons olie en dan baie oorsee, baie, baie, baie. Die standaard wat jou, ek moet eintlik foto's neem of dit uit my album uitvat, dit jou standaard, hoe jy die oliedromme verpak en alles, dit is verskriklik belangrik. En Aletta Smith van Johannesburg, wat al die bemarking doen, en ook met van elke, sê nou maar, al is dit 'n 23 kilogram drommetjie, moet daar foto's geneem word, en ons dit vir haar stuur, en dan moet ons dit vir die kliënt stuur. Nee, as jy oor see vir dings, en hulle wil ook al die uitslae, en van elke hoeveelheid, want ons gaan Januarie gaan ons nou weer dag en nag pers, dan daai pitte wat ons pers, dan stuur ons 'n sampel na die laboratorium toe in Sanien, en dit word nou vir verskillende vetsure en ek weet nie wat alles nie, ook julle het nou al daai goed, as die mense dit wil hê, kan ek dit vir Aletta net sê, hoor jy, so stuur dit vir Kobus of stuur dit vir die persoon. Maar ek, soos ek vir almal sê, ek het die huisvroumark. My huisvroumark sê, man, ons sal worry nie eers oor 'n etiket op 'n botteltjie nie. Ons weet wat is binne die olie, ag, binne die botteltjie. So, maar die oorseese mense is baie baie streng. Ons het twee mans. Hulle was ook al aan huis hier by ek en Opkie. Hulle dan stuur ons sê nou maar vir hulle 20 5 liters en dan stuur hulle dit oor see. Hulle het ook nou weer daar, maar so help ons mekaar. Dit is wonderlik. Ek wil net gou vir Willem groet. Willem, baie welkom hierso net. Dankie dat jy hierso is. Dit is nou sommer gaaf en Frans is ook hierso. Frans, baie welkom. Jo, Johan, baie geluk. 15.2 kg af. 10.5 cm met die kar nie voor, nê? Well done. Nicoline, sy vrou, 13 kg af en 10 cm. Ja, ek is so trots op julle twee en baie baie geluk. En joh, hulle doen die coaching so mooi. Hulle is op elke bootcamp. Hulle praat so mooi saam. Nicoline het so mooi gepraat nou die aand op die Mindset Bootcamp op Google Meet. Ek weet vir Tosius ook groet. Hallo Tosius, baie dankie dat jy hier is. En Julie, baie baie dankie, groot waardering. Leo, ook baie dankie dat jy hier is. Ah, daar sê ons vriend J.A. Cattlefeed. Daar sê baie dankie dat jy hier is, groot waardering. Nee, dit is so sorry en ek dink op die einde van die dag die hele professionaliteit wat julle daar insit. Ek het mooi geluister na toe jy my die eerste keer vertel het, jy presies hoe jy weet julle dit doen en is baie professioneel en is op 'n baie goeie vlak wat julle dit doen. En ek dink dit is waaroor dit gaan. Is as jy 'n goeie produk het, jou diens is goed, jou naverkope diens is goed en jy kry goeie resultate, die word of mouth, jy weet. Ek dink dit is waaroor dit gaan en dan ook die belangrike ding, dis die sesde ding en dit is die konstantheid. Ek bedoel, vir 17 jaar al doen julle hierdie Kalahari Melon Seed Oil en julle is baie suksesvol daarmee. Ek wil net vir Frans ook groet. Frans, daar's hy, my maat. Gooi bietjie daai stats daarso, hoor. Dit is bietjie hoor. Yes. Right. Ja, maar sorry, nee, dit is dis baie goed en maar weer eens baie baie geluk wat jy self reg gekry het op die kar nie voor, né? 5 kg af, 8 cm, né? Is jy Ja, nee, ek is baie dankbaar en ek is ook nie soos van daai mense wat ek net 'n okay in die verlede blaarslaai eet en dan val ek af nie en karnivoor het my gehelp dat ek nou ek het nou nie baie afgeval nie, maar ek is tevrede. Op 64 is ek tevrede met my gewig en so en ek oefen elke middag. Ek het nou net nie gistermiddag geoefen nie, want toe was ons nog op pad van Vryburg af huis toe en dan ek meen, ek het baie ander goeders ook gedoen, maar dan is ek nou nie lus om te oefen nie, maar vanmiddag is ek weer vol toe in die oefening. En een van die voordele wat ek baie by jou merk, is dat die karnivoor, dit lyk vir my asof dit vir jou baie energie gee as ek die ding so kyk. Ja, nee, dit gee. En ek meen, mense het nou geleer om reg te eet en die regte goed te eet. So wat se naam, soos ek sê, ek bak die lekkerste brood, want ek het ook broodkurs, jy weet, kursusse geloop en so. En ek het maar net afstand gedoen van dit, want wat help dit om dit te bly eet en jy weet, dit maak jou siek en so. En ek geniet die resepie. So ek sê sommer vir almal hierso, Kobus moet weet, hy's 'n bedrywige man, maar hy moet vir ons 'n resepteboek uitbring. Ek het nou maar vir my so 'n resepteboekie saamgestel. As jy dit stuur, dan luister ek na die resepte en ek het weet, ek maak baie van die resepte. Dit is vir my baie lekker. Ag nee, baie dankie, Sari. Dankie vir die bemoediging. Nee, ons werk aan daai resepteboek. Ek dink ek en jy moet dalk so collaborate dat ons die ding aan die gang kry. Eet, want ek is so besig. Ek is tans nou besig om die inflammasie bootcamp voor te berei. Ek moet hom vandag klaarmaak. Ek wil op Saterdag nou rus. Sorry, ek het gister in die bootcamp gesê ek werk te hard. Ek het Saterdag tot 12 uur in die aand gewerk en staan ek Sondagoggend 4 uur op en dan werk ek dwars deur tot, jy weet, tot ons die bootcamp aanbied en dit eis so 'n bietjie die tol. So ek wil nou op Saterdag 'n rusdag vat en ja, kyk of ek dit kan regkry. As ek moet ietsie sê, sal ek sê Maandag tot Vrydag. As jy nou van Vrydag aand ietsie wil sê of 'n bootcamp aanbied, dan is dit reg, maar ek sal sê jy moet vir jou, want ek meen jou liggaam gaan ook sal maar sê, jy werk vir mekaar, want ek sien jou baie maal op Facebook en jy stuur ook baie goed. Ek sal sê werkstyd maandagoggende tot Vrydagmiddag en dan moet jy stop. Ek hoor jou. Nee, ek luister na jou. Hoorie so, ek wil net gou vir Willem geluk sê. Willem is van 125 na 88 toe met die karnivoor en baie baie geluk, né? Nee? Ja, en van 46 broek na 40 broek. Ja, en dan sy hemde is van 'n 3XL na 'n 1XL toe. Jo, Willem, baie baie dankie, Willem Malan. En ja, dis van April af. Ja, so dit is baie mooi. So dit is as ons die calculator nou hier slaan, dat is om nou net hierso uitpluk 125 en 88, dan het hy 37 kg af, né? Willem, baie baie geluk Willem. 37 kg. Dis 'n halwe mens. So baie baie mooi. Ja. En ek weet as jy so baie verloor, dan moet jy gesonder voel, alles sit losser en ek meen soos wat hy sê, hy 37 kg van 'n 46 na 40. Nee, dit wil gedoen wees, baie geluk. Ja, nee, verseker Willem, dit is wel gedaan hoor. Ek kan nou net dink hoe die mense in jou omgewing positief reageer teenoor jou as jy 37 kg so aflaai. En ek dink jou liggaam sê vir jou dankie, né? Ek dink dit is fantasties. Frans, ook baie dankie Frans, 18 kg af. Frans is 18 kg af, 103 dae karnivoor, baie meer beweeglik. En Frans se kognitiewe toestand het baie verbeter. Frans is 'n coaching vriend van ons. Super trots op hom. Yes, ek en hy stap 'n lekker coaching pad. En dit is net een groot plesier om hom altyd te sien op die lives en op die bootcamps. Hy bemoedig soveel mense. Frans, jy's 'n yster. Ek wil nou maar net vandag vir jou sê baie baie dankie vir jou vriendskap. En dis natuurlik die oom van Johan en Nicoline en ja, en ook dis Annelie se swaar. Annelie is ook hier op Naboom, sy doen ook die karnivoor. En ja, so raak die familie betrokke, né? En sy is ook op die coaching. So ja, daar sê ek net vir Nicoline ook hallo sê. Nee, Sari, dis baie bemoedigend en ek wil ook vir jou sê Sari, baie dankie dat jy deel is van die coaching en ook jou dogter Ina. En ag, is so lekker om my pad saam met julle te stap en dit is vir my groot voorreg, jy weet, en ja, dit is ons mense, né, Sari? Dis ons mense. Jy weet, ek word baie aangeval. Nee, dit Ekskuus. Ja, en ek ben ook hier baie opgewonde. My seun wat in North Dakota, Amerika werk, hy sê nou hierdie week geland het, toe sê mamma, om dit makliker vir mamma hulle te maak, land ek nou volgende Woensdag. So hierdie ma se hart, ek glo ek my hart sal hou, maar joh, ek verlang daarom nou dit stuk, maar as jy met jou praat, dan klink dit so of hy langs jou, ek meen, dis hy en Ina is 'n tweeling, so verlang baie na my kind. Ai man, sjoe. Ag nee Sari, julle moet regtig die feesgety geniet en weer eens baie dankie vir al jou bydrae. Jy weet ook dankie vir die kere wat jy op die bootcamp gepraat het en so op die mindset bootcamps en dit. Maar ek wil jou regtig aanmoedig om soos jy vandag gepraat het, kom maar weer daar, ja, jy sal seker nie so lank praat soos nou nie, maar weer eens laat die mense jou kan leer ken daarso en dit is ook goed, maar ek sal hierdie opname sal ek dan nou vir ons jy weet ook repost op al die sosiale media. En dit sal weer lekker wees om in die toekoms weer met jou te praat. Jy het baie mooi gepraat en ek dink die mense het nou lekker saam geluister en die mense wat ook hierdie video sal kyk, hulle sal nou jou ook kan kontak, want ek het jou nommer gepost in die kommentaarseksie van die video, of ek gaan dit doen, en dan jy weet, en dan kan hulle jou kontak as hulle natuurlik bestellings wil plaas van daai Kalahari Melon Seed Oil. Ja, wat ek ook wil sê, Ina, ons dogter wat in Pretoria bly, sy het sampeltjies en dan het sy 50 ml en 100 ml. Kyk, as die mense die olie sal ek maar sê gebruik en hulle sien dit werk. Ons liters is 750, maar daai liters was, ek glo nie in Black Friday nie, want dis altyd 'n die mekaar spul, maar ek sê Aletta, hulle ons maak 'n Black Friday specials. En ek het afgekom van 750 na 600. Ek sê jou, ek het 15 liters so geskuif. Joempie Steyn, wat ek glad nie ken, my foto ek vir hom Strand toegestuur. Ek was in die maar 'n vrou van Strand Kaapstad het ek gestuur en vir Doempie, en ek het baie Bloemfontein toe gestuur. So ek maak, toe het ek nou my 50s en my 100s ook so R10 afslag gegee, maar nou is die spesiale prys verby en so. Ja, ek verstaan. Hoor hier, so ek wil net gou vir Willem sê baie dankie. Willem sê hy en sy vrou gaan en sy dogter gaan binnekort by die coaching aansluit, Carnivore Ketovore Coaching. Ag, baie dankie Willem, ek sien so uit. Dit is vir my groot voorreg om met mense 'n pad te stap wat reeds suksesse het. Willem is reeds 37 kg af. Nou jy sal nou dink, hoekom moet hy nou aansluit by die Carnivore Ketovore Coaching? Want Willem gaan dit geniet daarso. Hy gaan met mense soos Sari kan praat op hierdie bootcamps. Mense soos Frans, Frans is 18 kg af. Mense soos Johan 15.2, Nicoline 13 kg. Jy weet, so dis waaroor dit gaan. En ons werk met die langtermyn karnivore. Jy weet, baie keer beleef mense frustrasie, of miskien is daar nie eens 'n frustrasie nie. Jy wil net dalk 'n platform vind waar jy kan saamgesels. Jy weet, en ons het langtermyn karnivore. Ons het mense wat 4 jaar en 5 jaar op die karnivore is en dan is hulle op die bootcamps. So dis waaroor dit gaan. Sorry, sê wil jy vir ons dalk jou pryse gee? Is jy bereid om jou pryse te gee wat jy nou aanbiedinge op het, of Ek het drie pryse. My 50 ml is R90. En my 100 ml is 140, en as hulle nou later, ek weet, maar jy sê maar sê jy hoef nie 'n liter te sê, maar my liters is 750. Okay, hoeveel is die 50 ml? Alles R90. Okay. En die 1 liters is? Die 1 liter is R750, maar ek maak so as mense 3 en meer, dan gee ek 'n bietjie afslag en so, want ek weet nie of mense sal seker haar ken, Roa, Rina hier, Rina Kasperman van so tussen Klerksdorp en Wolmaranstad. Hulle waar ons pitte pers, distilleer hulle nou byvoorbeeld lavenders en roosmaryn, en sy koop groot hoeveelheid olie by my en dan jy weet, dan maak hulle produkte daar en ek noem dit nou net. Ek is nie so snaaks, as jy nou maar 2 en meer liters, dan gee ek dit vir jou teen 'n goedkoper prys. Ah, dis baie mooi. Sorry, wil jy net julle webblad, ken jy julle webblad uit jou kop uit of nie? Nee, ek sal daai prentjie wat ek vir jou gegee wys daarop. Okay. Nee, maar dis reg. Maar in elk geval, die Sari se telefoonnommer sal ek in die kommentaarseksie van die video sit. So dan kan julle haar maar kontak en dan jy weet, meer inligting ook kry en so aan. Sorry, ek sê vir jou baie dankie. Ek dink dit was nou 'n lekker gesprek gewees. Baie baie dankie. En ja, dit is julle moet die vakansie geniet en dankie vir jou ondersteuning en En dis sommer lekker om met jou die coaching pad op te stap. Ja, nee, is reg. Nee, Kobus, jy's 'n expert nommer 1 in karnivoor. Ons waardeer jou al jou insette en mens kan sien dis jou passie en so. Ag, baie baie dankie, Sarie, en groete vir Okkie en vir Ina en ook vir jou seun, as hy nou kom kuier. Dit is nou sommer gaaf laat hy kom kuier, nee, dis nou baie lekker. Ja, nee, want dis hulle, om nou eerlik te wees, dis nou dit raak nou al hier by -15 of -25. Maar hy sê -15 is soos ons in Suid-Afrika -4, maar -25 is baie koud. Ja, ek kan dink. Nou maar toe. Ja, sy ek sê vir jou dankie, Sarie, en ek gaan julle groet, almal wat hier was. Neil, baie baie dankie dat jy was. Willem, ja, julle moet mooi bly. Teresa, weer eens baie dankie. Annie en almal wat ingeskakel het op Facebook, en Frans, julle, Jannie, baie dankie. Johan, Nicoline, Tosius, baie dankie almal. Tersha, dat julle hier was. Frans, weer eens baie dankie. En julle moet 'n mooi dag hê, en dan praat ons weer. En dan sê, alright, sorry, mooi bly, goed gaan julle. Bye. Dankie, bye bye. Dan sê Okkie, julle moet mooi bly hoor, Morney. Dan sê Joey, baie dankie dat julle hier was, né? Groot waardering. Mooi bly Benny, dankie dat julle hier was. Groot waardering.